Lindy, altijd lekker om jou hier te hebben, want je weet, daar komen altijd zulke interessante dingen uit als je gezels met bezigheidsmensen hier. Man, maar hulle is ons interessant. Allemaal van Lindy, elke keer een andere story, hoe hulle daar net uitgekomen so, het. En interessante so. Werken wat die mensen doen, dat is net voor mij altijd interessant om naar dit te luisteren. Maar jij hebt van Adrie Pot getree. Adrie, baie welkom. Baie dankie. Ja, Christy, ek ken vir Adrie in 'n ander hoedanigheid al vir lank. Ons dogters het vir jare nou al deel hulle hokkieveld van tyd tot tyd so. Maar in 'n gesprek met Adrie langs die hokkieveld het ek vir haar gesê ek wil graag hê sy moet ateljee toe kom. Adrie is 'n neurolife coach, onder andere kan ek net sê, ook gekwalifiseerd in 'n high performance coaching, baie te doen met wellness. En Adrie, ja, wat jy doen is so belangrijk, maar ek wil graag hê, jy moet jou story vertel, so lang gelede, het jou pad 'n paadjie geloop, so hoe het jy opgeëindig om vandag jouself 'n Neuro Life Coach te noem in 'n kort synopsis? Ok, my agtergrond as 'n maatskaplike werker was altyd om mense te help, en ek het 'n passie vir mense met seer, maar op 'n journey terug in Suid-Afrika na lank in die buitenland, het ek begin uitbrand. En ek was regtig op 'n plek waar ek gevoel het, ek leef van dag tot dag, ek het nie meer 'n droom en 'n doel nie, en ek is absoluut net gedaan. En toe het ek begin om 'n life cursus te doen, en in die proses het ek bietjie van myself leer ken, ek het bietjie van my frustrasies kon aflaai, ek het 'n bietjie, net, dit was regtig net so 'n lewensveranderende journey, as ek het so kan sê, dat ek net nie anders kon as om te besluit, ek wil myself internasionaal kwalifiseer om dit te kan doen, want dit is net nog 'n ekstra ding wat ek het in my toolbox, wat ek mense mee kan help. Ok, maar baie interessant, so eindelijk gebore uit eie behoefte wat jy gehad het in jouself, daai gevoel van burn-out kan nie meer nie, en dit het jou nou op jou paadjie, so how amazing, ne? Ja, absoluut, en ek dink, dit is hoekom ek so verskriklik passievol is daaroor, want ek het self dit ervaar, en ek het self beleef, en ek sien self die verskil wat het in my lewe gemaak het, en wat het dageliks in ander mense se lewe maak. So ek dink, Christy, ek is nie al een wat wonder, wat is 'n Neuro Life Coach? Ek is nou, bang geweest om te vraag. Net ek is stupid. Maar kom ek vraag. So Adrie, vir ons luisteraars en vir ons in die ateljee, verduidelik wat is 'n Neuro Life Coach? Ok, so ons brein bestaan uit 'n klomp neurone wat kontak maak met mekaar. En alles wat met ons gebeur, alles wat ons ervaar, maak ons brein sulke neurokonneksies. Dit is amper soos om oor gras te loop en dit maak later 'n stofpaadjie, as jy die hele tyd oor dieselfde paadjie loop. Okay. So in 'n manier hoe ons dink, die goeders wat ons waardesisteme, ons frustrasies, negatiewe denke, al daai goeders maak in ons breine sulke patroontjies. Okay, paadjies. En meeste mense dink dit kan nie verander nie, maar die wonderlike nuus is dit kan. Want ons breine is neuroplasties, so met ander woorde, ons kan daai neuropathways verander. So 'n Neuro Life Coach werk baie met die brein, maar ook met die seine wat die brein na jou senuweestelsel toe stuur. Dit is geweldig interessant, ne? So dit beteken met ander woorde, as jy emosies ervaar, is daar onmiddellike reaksie in jou liggaam. As jy geskrik, begin jou hart vinniger te klop. As jy hartseer is, voel jy sommer jou maag trek op krop, of jou nek gaan in 'n spasma. As jy onder stres is, beteken partykeer raak jy bewerig, of jy kry hoofpyn, of jy voel net... Direkte verband tussen die emosionele belewenswêreld, kan ek maar sê, absoluut. En wat in jou liggaam gebeur. Maar die interessantste is, meeste van ons funksioneer in ons kognitiewe brein. Ons dink, ons maak planne, ons stel doelstellings en ons gebruik wilskrag om ergens uit te kom. Maar as jy die brein regtig verstaan en jy besef dat daai deel van die brein waar jy planne maak en waar jy doelstellings maak en waar jy praat. Ons praat nou met hierdie voorste deel van ons brein, ons prefrontale korteks. Daai deel van ons brein is net 20% sterk. Terwyl ons emosionele brein en ons oorlewingsbrein 80% sterk is. Sê gou weer, so, watter deel is 80%? 80% is jou emosionele gedeelte van jou brein en jou oorlewingsdeel van jou brein. Kan jy dit glo? En daar maak ons hoofsaaklik altyd net staan, dink ek, as 'n reël op die logiese, rationele, denkende 20%. En dit was vir my deurslaggewend, want wat ek met mense al werk vir 20 jaar was, kom ons doen net dit en dit is jou huiswerk en dit is jou planne en as jy kwaad is, dat dit nie doen nie. En jy kan nie verstaan hoekom verander mense nie. Jy kan nie verstaan hoekom verander hulle gedrag nie. Jy het dan nou so mooi vir hulle gesê. Maar hulle het nie geluister nie. Maar as jy nou mooi daar dink, deur net te sê, moenie rook nie, beteken dit mense rook nie. Ja. Deur net te weet wat die gevare van rook is, beteken dit mense logies maak geen verskil nie. So met ander woorde, logika
in die common sense gedeelte, ek praat van die CEO van jou brein, is net 20% sterk. Okay. En eintlik moet jy die koneksie dan hê met die ander 80% en dis waar die neuro life coaching proses dan. So jy is nie net 'n gewone life coach wat net sê kom ons stel doelstellings, kom ons maak planne, kom ons kry jou besigheidsplan in plek nie. Ons sê maar goed, kom ons kyk 'n bietjie wat hou jou terug. En dit wat jou terughou is nie daai 20% nie, want jy kan hoeveel kursusse gaan bywoon en kopkennis hê. Maar as jy 'n weerstand het in jou waardesisteem, want jy is geprogrammeer op 'n sekere manier, of as jy 'n weerstand het in jou hele senuweestelsel, want iemand trigger jou. So met ander woorde, jy het sê nou maar 'n baas wat as hy net inkom, dan begin jou hart sommer vinnig klop en jy kners hom op jou tande. En daarom het jy 'n blok om te luister na hom en daarom het jy 'n blok om te groei. Oké, okay, so Christy, geweldig interessant, né? Ons het nie dat is ook om daar mense soos Adria is, verstaan jy? So dan verstaan ons bietjie meer van onsself. Wanneer ek terugkom, Christy, gaan ek vir Adria bietjie vra oor maar hoe lyk dit in die praktyk? Jy weet, wat is die proses waardeur sy mense vat in hierdie proses van healing, kan ons maar sê, né? Absoluut. Kan nie wag nie, dit net hierna op Helleberg FM. En Lindy Malan is hier, Business Lunch with Lindy, en sy gesels met Adria Potgieter, baie interessant, sy ken die brein, sy maak my bang. Ek net maar ontleed sy my hier, ek dink dit is al 'n goeie ding. Wel, nee, dis nie noodwendig 'n slegte ding nie. So Christy, ek net terwyl ons afgeëindig het, toe het ons gepraat oor blokkades en Adria, jy het ook nou vinnig weer daarna verwys. So hoe presenteer blokkades en wat is die skakel tussen 'n blokkade in mense liggaam en iets soos trauma wat mens beleef? Ja. Kom ek noem 'n praktiese voorbeeld. Ja, gee 'n voorbeeld. Kom ons sê nou maar jy het ernstige besering op die hokkieveld gehad teen 'n spesifieke span op 'n spesifieke veld. En dit was regtig traumaties, jy het in die hospitaal geëindig, daar was 'n operasie gedoen en dit was emosioneel vir jou so intens dat dit regtig, jy kan nie daaroor kom nie. Nou kom jy en jy speel weer 'n wedstryd en jy kom by daai veld en die oomblik kom jy by daai veld en jou hart klop vinniger. En jy voel jy jou maag terug op begin. Ja, spanne. En elke keer as jy by daai spesifieke plek op daai veld kom, is dit asof jy nie wil voluit gaan nie, jy hou terug. Dis 'n voorbeeld van 'n blokkade, want jou brein onthou presies hoe intens dit was. Hy onthou die presiese plek en hy onthou presies hoe daai gevoel was en hy hou jou terug. Dis 'n blokkade. Ons kan dit byvoorbeeld noem met mense. So sê nou maar jou baas het vir jou een keer verskriklik lelik uitgeskel voor 'n klomp mense en dit was vir jou intens traumaties en jy was totaal verneder. So elke keer as jy net sy naam hoor of as jy in die vertrek kom waar hy is, dan het jy ja, 'n fisiologiese reaksie. En skielik hoor jy net nie wat hy sê nie, jy is nie ontvanklik wat hy sê nie en alles wat hy sê kyk jy na met 'n bril na hom van daai trauma. Met 'n lens. Jy gaan nie ontvanklik wees vir enigiets nie. Ja. So jy het ook vinnig verwys na iets traumaties wat met 'n ou gebeur en dan vergeet mens baie keer die detail van die gebeurtenis, né, soos absoluut. Die dag maybe en die datum en onderdruk dit, maar jy het iets interessant gesê. Jy het gesê jou liggaam vergeet nooit. Ja. Ons daar's 'n fantastiese boek geskryf deur Dr. Bessel van der Kolk. Hy is 'n neuropsychiatrist en hy het gesê the body keeps the score. So as die trauma so intens is dat dit so oorweldigend is, trauma lê nie in die boonste deel van jou brein waar taal lê en waar redenasies lê nie. Trauma lê in 'n deel waar daar nie taal is nie, daar's net liggaamstaal. Dit was so erg, dit was so traumaties, jy het nie woorde nie, jy's net lam. En baie keer om jou brein te beskerm, vergeet jy dit of jy onderdruk dit. Maar dit lê daar en dit lê op jou senuweestelsel. En dit kan dit mens siek maak. Kan dit presenteer in siekte toestand. Kan jou siek maak en dit kan opkom of onverklaarbaar weet amper wat gaan met my aan? Ek is vandag net emosioneel of autoimmuun siektes of intense pyn, langtermynpyn. So Adria, die tyd waarin ons leef, kom ons sê maar vir mekaar, jy weet dit is maar brutaal daar buite by tye. Mense is onder geweldig spanning. Dit laat my amper dink gelyk aan COVID-tyd, jy weet, daar spanning vir ander redes. Wat is jou ervaring van volwassenes daar buite? Sien jy meer burn-out? Absoluut. Sien jy trauma? Absoluut. Trauma ontsettend baie. Ek wil amper my verstout deur te sê, ek dink nie in Suid-Afrika is daar nie 'n mens wat direk of indirek deur trauma geraak is nie. Kyk net in die lewe waarin ons leef. Inteendeel, hulle noem Suid-Afrika as die land met die tweede hoogste traumatiese stresfunksionering in die wêreld. En wat dink jy dra by behalwe na die ooglopende goed soos load shedding en Eskom en al die ander goed, maar is daar ander minder obvious goed wat bydra?
Ek dink net die pas van die lewe, die geweldige tempo van die lewe. Kompleksiteit van die lewe. Kompleksiteit van die lewe, die besig wees. Die besig ek dink hoe mens nou beleef het met Eskom en as die internet oorlewingsstryd, jy voel of jy nou oorlewingsstryd is. By skool nou die dag, nou is die krag af en die internet is af en eweskielik kan jy net nie vinnig met 'n pas voortgaan. Jy moet eenvoudig stop en jy moet teruggaan na hoe dit vorige jare gedoen is met papier. En wat van die onvoorspelbaarheid van die lewe? Nee, jy weet, op waar gaan die volgende letterlik so iemand sê, curveball, my volgende tref. Absoluut. Nee, die onsekerheid speel een geweldige groot rol, maar ek dink die grootste ding is, wanneer jy in jouself onseker is, of wanneer jy in jouself goeders het wat jou terughou, miskien die manier hoe jy groot geword het, miskien die manier hoe daar met jou gepraat is, miskien die manier hoe daar nie in jou behoeftes voorsien is toe jy jong was nie. En dit het onbewustelik skade veroorsaak. Goedjies wat gebeur het, ek laat altyd vir mense een tydlyn opstel, wat bo die tydlyn is positieve dinge wat met jou gebeur het, onder die tydlyn is negatieve dinge wat met jou gebeur het. En baie van die negatieve dinge dink jy, dit is nie regtig belangrik nie. Maar dan kom het uit die een dag waar jy hysterisch begin haal die blauwte uit vir iets en jy weet nie eens hoekom nie. En eweskielik het iets of iemand jou laat dink aan daai iets of iemand wat jy daar verloor het. So Andre, dit is dan trauma, maar nou is ek ook geïnteresseerd in soos die Engelsman sê, high performance. Absoluut. Nou, jy weet nou is ek baie geïnteresseerd vir besigheidseienaars, high performance, absoluut. Entrepreneurs, brand die kers aan beide kante. Ja. So, is daar werk waarmee jy betrokke raak? Ja, kan jy potentieel ontsluit met die werk wat jy doen. Absoluut, want die ding is... Moet ons na die breek terugkom, wat denk jy? Ek denk so, kom ons vat een vinnige breek en dan kan... So dan praat dan ons bykie oor hoop, high performance as ons terugkom aan draai. Ja, 100%. Okay, ja. Cool. Dit dan net hierna op Helleberg FM. Bezig met jou business lunch met Lindy Malan, sê selfs met Adrie Potgieter, en ek weet daar is nog een klomp dingetjies wat ons moet praat oor, maar ons ongelukkig nog so 7 minuut, 8 minuut is die kant. Ek kan nie wacht nie. Ons het afgesluit met die vraag rondom high performance. Ja. En jy weet die impak wat dit kan hê, en kan die werk wat jy met iemand doen ook potentieel ontsluit, Audrey? Ja, nee, absoluut. Kyk, selfs as ek met intense trauma werk, moet ek self dit proseseer. Want ek kan nie dit opneem op myself en dan dink ek is okay vir die volgende kliënt wat ek gaan sien nie. So ja, daar is tegnieke wat mens kan gebruik en dit is een groot deel van my werk is tegnieke. So ek leer vir mense tegnieke, maar ek self met tegnieke gebruik. Maar die ander ding is met high performance is ek stel gewoonlik so 4 kwadrante op met mense en ons kyk na jou huidige frustrasies. Ons kyk na wat is die implikaties as daar frustrasies aanhou. Maar dan aan die regterkant sit ons sit, wat is jou doelwit? Wat wil jy graag bereik? Hoe moet dit lyk? En wat is jou ultimate droom? Wat is daai droom wat as geld jou nie beperk nie, as daar tyd jou nie beperk nie, wat is daar een droom? Maar gewoonlik, wanneer die een kant baie swaarder is as die ander kant, dan weet ek, iemand is beleef trauma of hy is uitgebrand. En dan moet ons eerst daai goeders verwerk. As die ander kant sterk is en hy het een droom, dan begin ons daai goeders, en dan doen ons dit met een klomp metingskale. Ons kyk na wat is jou frustratievlakke, ons kyk na wat is jou waardes, wat is jou werkswaardes, wat geef jou energie, wat steel by jou energie? Baie interessant. Baie mense is in een beroep, en hulle kan nie verstaan ook om hulle gefrustreerd nie, maar is omdat dit hulle nie in hulle sterkpunt funksioneer nie. Sê nie maar hulle is nie een teamplayer nie, maar hulle moet die heel dag in een groep werk. So dis dan steel het energie. Nee. Hulle in hulle profiel. Maar as jy elke ouse profiel kan en weet wat sy sterkpunt is, en as sy groot besigheid mense in hulle sterkpunte kan aanstel, dan gaan die winsgrens van die besigheid verdubbel het. So, jou werkswaardes, jou persoonlikheidswaardes, jou geestelike waardes, want persoonlikheidswaardes, kom ons dink so bietjie, as jy van kleins af geleer is, eet jou bord kos op, en jy is nie honger nie, dan gaan jy almekaar jou bord kos wil opeet. Help het jou om jou droom uit te kom, of is dit 'n probleem? So, en dan kyk ons ook na jou selfpersepsie, hoe jy oor jouself dink en voel. Dus wys so bietjie die spieël, né, en erken, dis daai self-awareness. So ons meet dit, meet dit hoe dit is voor ek begin met die tegnieke, en dan doen ons klomp tegnieke, en dan meet ons dit in die einde, en dan kyk ons waar jy is. Geweldig interessant. So, Audrey, weet jy, ek het 1000 vrae. Nou dink ek ook, so dis nou een aspek, maar nou moet ons ook sekerlik kyk na ons hele lewens opset, né? Absoluut. Maar jy dis 'n holistiese benadering. Ja, dis amper, ek kan dit amper so 'n bietjie vergelyk soos 'n klein vliegtuigie. Mense wat leer om klein vliegtuigies te bestuur sal weet, jy moet kyk wat is die gewig van die vliegtuig? Is daar genoeg brandstof in die vliegtuig? Kan die vliegtuig hoog genoeg gaan? Is sy neus hoog genoeg gelig? Wat is die engine kondisie? So dis basies asof jy na my toe kom en ek sê, kom ons gaan meet jou engine kondisie, ons kyk of daar genoeg brandstof is, ons kyk of jou ons kyk na al die goedes en dan sê jy vir my hoe hoog wil jy hê my vliegtuig gaan, hoe ver
wil jy met my gaan. En dan klim ek saam met jou, ek is jou co-pilot, en ek sê, kom ons kyk of ek jou daarby kan uitkry. Maar kom ons meet eers, wat is fout? Hoekom is jy nog hier daar, nie? En dan help ons jou om daarby uit te kom. Ja, so ek dink eintlik wat ek hoor, Christie, is jy optimaliseer jou potensiaal deur na holisties na jouself te kyk en te sê, goed, waar moet ek aandag gee, waar kan ek verbeter, waar kan ons blokkasies verwyder? Absoluut. En dit klink so hof vir my, asof ons allemaal by jou moet uitkom, Adrie. Sonder twyfel. Dis ook om ek sê, vir my het dit so ontsettend baie beteken, want ek het nie geweet hoe om ons later raak van uitbranding behalwe op die rus nie. Mm. Maar rus gaan nie jou, as ek het nou kan sê, jou default setting verander nie. As jy op 'n sekere manier geprogrammeer is en jy rus, en jy gaan terug na jou gerus is, gaan jy so, maar weer voortgaan. Dit is een baie vlak rus, jy kom nooit by die restorative deep sense of rest and meditation and reset. Jy het nie iets verander nie. Jy kom nie by reset uit nie. Ja, en jy het dit ook nie verander op 'n diep genoeg vlak. Oh, jy het dit miskien op 20% miskien gaan praat met iemand, jy het een top-down approach gevolg, jy het gaan praat, maar praat werk in 20% van jou brein, en hierdie techniek gaan baie dieper. En dan is het gevoel van, ek maak vordering, maar ek kom nie uit by waar ek wil uitkom nie. Kijk, as jy met iemand gaan praat, dan laai jy bietjie stress af, nee? So jy is 20% ligter. Maar wat van die 80% wat nog steeds daar sit? Ja, wat jy van gepraat het, die oorlewings en die emosioneel. En die goed wat nog steeds getrigger word. Okay. Ons het eindelijk verwijs na, Christine, Adrie, jy vat een uitveer. Ja, ek sê die techniek wat ek gebruik, is een bietjie soos om uitveer te vat. En die paaikies, jy weet, as ek nou sê, die grasperk is daar en jy loop aan mekaar op die grasperk en dit maak een stofpaaikie. So as jy nou uitveer kan vat, en die stofpaaikies kom uitveer en laat die gras weer kom groei. Dit is eindelijk wat die mens doen met die techniek wat ek gebruik. Ek het een groot uitveer nodig. Speak for yourself, Mr. Christie. Adrie, as jy, ek weet jy is ook by skole betrokke, met wie werk jy graag? Wie is jou teiken maar? Wie moet by jou kom aanklop? Ek werk ontsettend baie met tieners en met hulle ouers en met gesinne, maar omdat hierdie so toepaslik is op alles. Jy weet, met tieners, baie met sport, baie met trauma, baie met, tannie, ek koop nie mee nie, ek het stress, ek het uitbranding, ek het angstigheid. Maar die ander kant is enige mens wat stak voel. Jy voel, jy kom nie verder nie, en jy weet nie hoekom nie. Okay. Of mense wat jou trauma is. En is dit een lang proces? Is daar een tekstboek voorbeeld? Dit wissel so van persoon tot persoon. Party mense het komplekse trauma, en party mense het simplistische trauma. So mense kan nie sê nie. Wel, ek sê gewoonlik, as jy die hele pakket vat, is dit omtrent 8 sessies, en dan doen ons om die hele proces van al die toetse, al die assesserings, en ons vat jou tot by plek. As jy met trauma werk, natuurlijk kom ons verwerk eers die trauma voor ons jy kan kom. Ons wil jou eers kry by optimale funksionering. As jy by optimale funksionering, wil ons jou kan hê in a state of flow. Dan wil ons jou by die top funksionering. En dis wat chick send me high, die state of flow, waar alles gebeur, die en ons fast learning. As jy kan draf en draf en draf, en jy voel jy raak net nie moeg nie. Raak net nie moeg nie. Jene, weet jy wat, Christie, ek sal nou eindelijk Christie verhaal wel gevra het van miskien kan jy soos in een minuut van een suksesverhaal, iets wat vir jou nou bybly nog met 'n pasiënt met wie jy gewerk het? Ek het met 'n hele paar provinsiale sportmanne wat ek nou al gewerk het, waar spesifiek ernstige beserings, wat regtig, dit was trauma, en hulle is te bang om voluit te gaan op die spesifieke veld. Maar daar is altyd iets wat hulle terughou, iets wat hulle terug. En, maar dan werk ek met die sportveld en die technieke en druk jouself net harder en ons werk met die trauma. Okay. En ek praat om die trauma en soos wat die trauma praat, stop ons. Kreeg die verlichting. En ons werk een bietjie dieper wat gebeur in jou lyf. Okay. My keel trek toe, my hart klop vinniger, kom ons sit so bietjie daarmee en ons processeer dit. Dat as jy dan weer op die veld kom, ewerskielik kan jy verstaan, maar dat is niks, dit trigger jou nie meer nie, dit het nie meer effect op jou nie. Dit is geweldig interessant, my Christie. Ek het nogal, excuse Lindy, maar ek het een kniebesering opgedoen op die rugbyveld, en daarna, nadat hy reggekom, het my kruisligamente geskeur, en toe hy reggekom, ek het nou fysiotherapie en al hy goed gedoen, en toe ek weer op die rugbyveld kom, toe wil ek omtrent nie hardloop nie, want ek is bang, ek kry weer so seer, maar dit is nogal intense pijn, dit is nogal nie lekker nie. Net vir ingeval, ek weer dit ervaar. Ek het eindelijk daarna opgehou om rugby te speel. Daai trauma sit in 80% van jou brein, so jy kan nie reg praat nie, so jou koud kan sê, moenie worry nie, gaan net man, go for it, gaan nie weer gebeur nie, jou hele wese, jou neurologiese systeem sê nee, dit is 80%. En dis waar die oorlewing inkom, van beskerming. So Adrie, ek weet nie, Christie, weer eens, waar is die tyd heen? Dit gaan te vinnig. Maar ek wil toch weet, waar kry mense jou in die hande? Want ek is seker als luisteraar die sit en denk, weet wat, ek of iemand moet by jou uitkom, waar kry hulle jou in die hande? Kyk, ek het website www.apr
apionlinelifecoach.com. apionlinelifecoach.com. Daar sy. Julle kan ook selfs op Facebook net onder Adre Potgieter vir my kontak. Daar gaan binnenkort een nieuwe website oopgaan van Hello relationships.com, waarop ek ook sommer net gaan wees, maar ja, op julle kan my kry op www.apionlinelifecoach. En dan weet ek ook, Christy, sy is 'n briljante spreker, so, jy weet, skole, gemeenskappe, groepe, wat vir Adrie wil nooi om te kom gesels, I mean, ons moet die boodskap daar uitkry. Ja. So Adrie, baie, baie dankie, dit was geweldig baie. Interessant, en ja, ek het 1000 vrae, maar lyk my, ons moet vir Adrie terugkry. Ek gaan hierna nog so 3 ure met jou gesels, Adrie, net bykie my paadjies recht Hoor jy nou uitveers uit die laai uithaal, ne? Baie dankie vir die geleentheid, ek waardeer dit. Dit was een groot plezier, baie, baie dankie. Dankie Christy, was lekker om te gesels. Dankie Adrie, dankie, ja, hoor. Wonderlik. En ek en jy gesels weer volgende week. Ons tijd. Gesels weer volgende week, ja. Dankie. Dan die dit dan ons business lunch met Lindy Milan weer volgende week hierdie tyd.